Goeiemorgen gemeente. Baie welkom aan elkeen van u volgend hierso. Dit is so lekker om allemaal te sien volgend. Ons het feest wat ons volgend vier en dis die nagmaal. En aan elkeen van u wat volgend hierso is, of as jy dalk net kuiergaste is, wat saam met ons is volgend, wil ek vir jou sê baie speciaal welkom. Ook allemaal wat saam met ons luister op die internet, daar waar jy is in die wereld, mag jy volgend se woordbediening as geseend ervaring, mag het regtig ons en jou harte verander, zodat ons een nieuwe week kan ingaan met een nieuwe leven, soos wat ons dit belei ook elke lieve zondag. Ons het, volgende nagmaal net een paar dingen vooraf. Daar is heel wat meeleving wat jy kan lees van in die boodskapper, ons vraag voorbereiding daarvoor, wat nie daar is nie, is Marie Duplessis het weer terugslag gehad, en sy gaan vir die volgende paar dagen in die hospitaal wees. Ons bid daar voorbereiding toe. Daarvoor, en dan hierdie bosblomme gee ons volgend vir Tannie Grees Keres. Sy het een spier aanhechting in die heup gekry, hulle het al spier aangeheg daar, en sy is by die huis, en het gaan goed met haar, maar ons wil vir hierdie blomme gee om te sê, ons dink aan haar, en dat sy sommer gauw weer sal sterk word. Ons collecte volgend is vir die diakonale kas, en elke jaar het ons een speciale collecte, waar ons hoop om meer in te samel, en dit gaan specifiek dan vir medegelowiges wat financiële hulp nodig het. So dink volgend ook, asseblief, as jy jou collecte gee, as deel van ons dankbaarheid, is dit een speciale collecte, wat gaan vir die diakonale kas, en dan by die deure gaan dit vir die instandhouding van die erediens. Die rest sal ons na die tyd hanteer. Gemeente, ons hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun, Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons gaan nou vanoggend ons loflied saam sing, dit is lied 205 vers 1, 2 en 3, en dit is net een geleentheid waar ek en jy die Here se naam groot maak vir wie hy is, en ons gaan soveel meer rede hê vandag om het te doen, omdat ons spesifiek gaan hoor wat het is wat die Here vir ons gedoen het. So kom ons sing vooraf, voordat ons by nagmaal kom en by die woordverkondiging, maak ons nie die Here se naam groot, daarna gaan ons sit, ons gaan vanoggend die formulier gaan ons prakties doen, en ons sal vir u verduidelik as ons daarby kom. So kom ons sing lied 205 vers 1, 2 en 3, en daarna kan ons gaan sit. Oh,
Lieve gemeente, ons gaan volgens soos ek gesê het, gaan ons elemente van die formulier gaan ons recht deur die diens doen en beleef. Ons gaan probeer om iets daarvan te beleef dan. En ek wil vir julle die instelling van die nagmaal wil ek nou vir julle eerst lees, dat julle kan sien weet, waar kom het vandaan is, uit 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 28. En dan gaan ons dan gaan ons by die selfonderzoek gedeelte kom, en dan gaan ek vir verduidelik wat ons daar so gaan doen dan. So, in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot vers 28 staan die volgende. Eerste, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit beskryf. Ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit. So dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troostryk te vier, is dit nodig om onsself vooraf reg te ondersoek en dit tot sy gedagtenis gebruik. Nou die ware selfondersoek bevat dan hierdie drie hoofpunte. En ons gaan dit nou doen. So kom ons doen nou wat hier so staan met die selfondersoek. Die eerste ene wat sê is, ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en berou hê en klein word voor God. En dan die tweede element wat ons gaan doen is, ons moet Godse beloftes glo dat ons sondes deur Jesus se dood en opstanding vergewe is. En die laaste een is, ons moet Jesus Christus omhels in geloof en ons lewe aan hom wy en in liefde met ons naaste lewe. So hierdie drie elemente van selfondersoek gaan ons nou doen. En ons gaan dit begin deur na ons te kyk na, hoe lyk ek? Nee, ons gaan daarvoor, hoe lyk ek voor God? En ons gaan daarvoor sy wet gebruik. Wat een opsomming is van Exodus 20. En terwyl ons dit lees, dan kan jy dit as 'n spieël gebruik, waarin jy sien, maar ja, dis wat die Here vra, dis die tipe gehoorsaamheid wat hy vereis, maar omdat ons mense is, sukkel ons om dit reg te kry. En ek kan dit nie self doen nie. Kom ons hoor wat sê die Here in sy wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heer jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n beeste of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Gemeente, ek dink, jy kan soos ek sien, hoe stikkend ons is, nee, dit is soos 'n spieël, nee, ons kyk hier in, en ons sien, ja, Here, ek sukkel met hierdie dinge, weet, en wie het nog nie probeer om het reg te maak nie, maar dan sukkel ons nog steeds daarmee, en ons kan het self nie doen nie. Psalm 86 vers 1 en 2, sing hiervan, van hierdie stryd wat ons het, hierdie nood waarin ons is, en kom ons sing daarvan. Thank you.
weet, hierdie wysie is sommer hartseer, nee, want dit is hartseer ding. Kom ons dink 'n bietjie daaroor. Men ek en jy, ons is in 'n verhouding met die Here en in Genesis 3 het dinge uitmekaar geval en was ons skuld. Ons het gerebelleer teen die Here. Ons gaan vandag iets daarvan sien ook en hoe die Here heeltyd terugkom na ons toe. Maar nou sien ons, ja, maar ek kan myself hier red, nee. Ek het 'n probleem, nee. En ons sien hierdie digter van Psalm 86 sê dit ook, nee. En so hy sê, maar ek kan dit nie doen nie. Ek het hulp nodig en waar gaan ek dit kry? En dan sê ons, maar ons soek nie ons redding by onsself nie. Want ons het nou gesien, ons kan dit nie reg kry nie. Al probeer jy hoe, nee. En al probeer jy het hierdie beste voornemens in die lewe, sukkel ons daarmee. Maar soek dit by iemand wat dit vir ons kan doen. En dit is Jesus Christus. En dit bring ons by die tweede punt, dat ons sê, maar ons moet nou, ons besef nou ons probleem, maar nou moet ons Godse beloftes glo dat ons sonde is deur Jesus Christus se dood en opstanding vergewe is. En dat ek in 'n nuwe lewe het. En dit kan ons doen deur almal saam dit te bely. Nee, dat ons glo dat Jesus Christus vir my gesterf het. Nee, ek glo in die ewige lewe wat kom. En ek omhels God vir dit wat hy vir my gedoen het. So kom ons staan, dan bely ons geloof saam. Jy kan jou hart hierdie volgende woorde saam sê. En ons gaan dit sing. Dit is wat ons eintlik gaan doen. Met die sing van Skrifruiming 12:2 vers 1, 2 en 3 gaan jy die geleentheid kry om nou te sê hoe ons glo en hoe jy vir Christus omhels en dan gaan ek vir ons klaarmaak met die laaste gedeelte van die geloofsbelydenis. Kom ons sing vers 1, 2 en 3. In die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons kom maar sit. Vat jy weer deur. Ons het begin en gesê ons sien dat ons voor die Here staan, maar ons staan skuldig. Ons kan nie by hom wees nie. Ons is onrein en ons onsself moet meet aan sy woord, dan sien ons dat ons regtig waar tekort skiet. En al maniere hoe ons by hom kan kom, is as iemand dit in ons plek vir ons kan regmaak. En ons het dit nou bely, nee, ons het gesê, ek glo in Jesus Christus, nee, hy is my enigste verlosser. En nou kom ons by die gedeelte, waar ons sê, maar ons moet hierdie liefde wat hy vir ons gegee het omhels. Ons moet dit ons eie maak, nee, soos daar staan, ons moet Jesus Christus omhels in geloof,
en ons leven aan hom wy, en kom ons hoor nou, wat sê die Here hieroor, as ons nou gaan saamlees uit sy woord, uit Jeremia 31, en ons kom nou by die woordverkondiging, en die hele woordverkondiging is ook vanoggend daarop gerig, dat ons uitkom by, maar hoe en hoekom kan ek vir Jesus Christus omhels, en dit wat hy vir my gedoen het. Voor ons daarmee aangaan, kom ek bid vir ons. Hemelse Vader, aan u die eer en die lof en die dank vir oggend, as ons hierdie lofliedere kan sing, as ons vir u die lof kan bring, en kan sê, u is ons Here en ons God. Vader, as ons terugkyk in die geskiedenis, dan besef ons dat u vir ons die geskiedenis gee, sodat ons kan onthou. Dat ons kan onthou wat gebeur het, dat ons kan onthou wat se foute ons voorvaders gemaak het, dat ons kan sien hoe u hulle in liefde opgetel het, en hoe u ons nooit verlaat het nie, en dat u altyd terugkom na ons toe, en dat ons dit vandag in 2016 nog steeds kan toeëien vir onsself. Vader, wil u ons asseblief seën, volgend, as ons u woord hoor. Vader, ons besef dat ons uit genade gered is, en dit is wat ons bely, dit is wat ons vir mekaar sê, dit is waarop ons geloof is in Jesus Christus alleen, en ons wil graag vanoggend hoor hoe en hoekom ons u kan en wil omhels en een nieuwe leven leef tot eer van u naam. Lei ons volgend deur die Gees as ons ook na die woord oopslaan. Ons bid het in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Goed gemeente, ons gaan vanoggend aan met die lig vir die wêreld reeks en net so bietjie vir u sê, dit sluit precies aan by die formulier vandag. Maar die lig vir die wêreld reeks is een reeks wat ons gaan doen. Ons het laas week begin, ons het gesê, ek het een prentjie van Jesus. En net een bietjie regte prentjie te kry van wie hy is. En ons het gesê, jy kan nie regte prentjie van hom maak nie, want Jesus is God. En in hierdie reeks gaan ons in sy voetspore omvolg. Ons gaan nou begin met die kersfees gedeeltes. Volgende jaar gaan ons kyk na groot oomblikke in sy lewe, wonderwerke, gelykenisse. En dan so paar weke voor paasnaweek gaan ons kyk na precies een week wat gebeur het voor sy paasnaweek, of voor sy dood en opstanding. En natuurlijk die kruisiging, die opstanding, die 40 dae, hemelvaart, die groot opdrag en die uitstorting van die Heilige Gees. So dit is een lange reeks, ons gaan met hom aangaan tot in juni maand. En vanoggend, kyk ons, julle, ons gaan iets probeer deurgee van hoe die Ou Testament praat van Jesus Christus, hoe hulle oor hom gepraat het, hoe hulle iets van hom gesien het. Nou, toe Jesus na sy opstanding weer aan sy disciples begin verskyn, vooral daar met sy twee disciples op pad na Emmaus toe, het hy by hulle ingeval en vir hulle verduidelik wat gebeur het, want hulle het nie al die dinge verstaan nie. En vers 27 sê toe, daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het, vir hulle uitgerei. So die Ou Testament, as ons volgend kan net bietjie gaan stilstaan in die Ou Testament, om te sien, maar hoe het hulle nog altyd heen gewys na Jesus Christus toe? En hieso sê Christus het self, hy is opgestaan en het dood, dan sê hy, kyk bietjie, die wet, nee, die rots, die water, nee, al wat die profete gesê het, alle uitsprake, het betrekking op my, dit kom neer op my. Weet, en vir die kinders wat nie weet nie, die Here het profete gebruik, om sy boodskap aan die volk deur te kommunikeer. En baie keer was hierdie boodskap of profesie was vir die mense aan wie hy dit gerig het, en die spesifiek, as ons nou Jeremia gaan lees, weet, was dit vir die mense daai tyd, want daai tyd was hulle afgode aanbid, en die Here het hulle deur Babel laat weggaan in ballingskap, en in hierdie gedeelte kry ons weer nuwe hoop vir die volk, waar die Here sê, maar kyk, ek gaan 'n nuwe verbond met julle oopmaak, ek gaan 'n nuwe verbond met julle sluit, en ons gaan dit nou lees. So die profete is mense wat die Here geroep het, en hulle het vir die volk daai tyd iets gewaarsku en gesê, luister, dis wat die Here sê, maar dit het ook heen gewys ver vorentoe, na Jesus Christus toe. So die profete, as jy hierdie prentjie kan sien, jy gaan nou die verskil sien tussen hierdie prentjie en die volgende een, is 'n prentjie van 'n kruis, nee, maar dit is baie vaag. So hulle het, weet, as jy vorentoe kyk, dan is dit so wasemrig, nee, soos 'n spieël wat toegemis is. Jy kan so ietsie sien van wat kom. En ek dink ons wat vandag lewe is baie bevoorreg, want ons sien hierdie prent baie helderder. Nee. Ons kan presies sien, dis wat die profete gesê, dis wat op die een wys, dit wys hier op Jesus Christus, ons is baie bevoorreg om al die lyne glashelder te kan sien.
So kom ons lees Jeremia 31 vers 31 tot 34 volgens saam. En dit is een gedeelte profesie wat alleen staan en ons net dit daai gedeeltetjie lees. En dan kyk ons wat sê die Here vir ons hier. Daar kom 'n tyd sê die Here. Is Jeremia 31 vers 31 tot 34. Daar kom 'n tyd sê die Here dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het, toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egypte laat trek het nie. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het, verbreek, al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'N man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. So kom ons kyk vanoggend en ons saam wees na hierdie ding van wat is 'n verbond? As hy praat van 'n nuwe verbond, veronderstel dat daar 'n ou verbond is, dan kyk ons na wat die ou verbond is en hoe dit nie gewerk het nie, en dan kyk ons na hoe lyk die nuwe verbond en wat ek daarmee moet doen. Goed gemeente, God is iemand wat nog altyd, wanneer hy homself verbind het aan die mens, dit gedoen het deur 'n verbond. En kom ek sê net dit volgens vir jou. Hierdie tema oor die verbond, daar is boeke volgeskryf hieroor. Ons gaan probeer vanoggend in 20 tot 30 minute, gaan ons ietsie probeer verduidelik daarvan. So vergeef my asseblief dat ons nie die volle spektrum kan gee nie, maar ons gaan probeer aanraak aan iets van die verbond. Maar wanneer God homself verbind aan die mens, was dit altyd met 'n verbond. Nou goed, in ons konteks vandag, het die idee van 'n verbond stilweg verdwyn. So wat is 'n verbond? 'N verbond is 'n lewenslange belofte of verbintenis wat partye aan mekaar maak. Ons kan sê, dit is 'n ooreenkoms tussen twee of meer partye waarby wederzijdse regte en pligte neergelê word. Dit is 'n verhouding wat baie meer intiem en persoonlik is as net 'n koue wettige kontrak, maar ook baie meer bindend as net liefde. Dis die perfekte mengsel tussen wet, verpligtinge en liefde. Kom ons probeer dit vir die kinders verduidelik. 'N verbond, ek dink baie keer sluit ons ouers ook met ons 'n verbond. So kinders, wanneer jou ma vir jou sê, ek sal dit en dit vir jou doen, as jy dit en dit vir my doen. So dis 'n kontrak wat jy sluit. As jy jou huiswerk goed doen, sal ek vir jou iets gee. Of ek sal vir jou nou dit gee, maar dan moet jy dit en dit vir my doen. So dit is min of meer in kort woorde wat 'n verbond is. So daar is beloftes, verpligtinge en gehoorsaamheid betrokke. En soos ek gesê het, God het nog altyd met ons in verbonde gewerk. Nee. God is die een wat hierdie ooreenkoms of hierdie verbond initieer. Nee. God sal bijvoorbeeld sê, ek sal jou seën met 'n baie ryk lewe, ek sal jou uit Egypte uitbring, maar dan moet jy aan my getrou wees, of jy moet die mans laat besny, of jy moet my alleen dien. Nee, so jy het hierdie twee kante van 'n verbond. En daar's verskillende baie verbonde in die Bybel. Jy sal kry dat God al vroeg in Genesis met Adam 'n verbond gesluit. En vir hom gesê, Adam, ek gee vir die lewe gee in oorvloed, maar dan moet jy my gehoorsaam wees en my alleen dien. As jy my nie gehoorsaam nie, gaan dit uitloop op die dood. Ons kry die verbond wat hy met Noag gesluit het, maar Noag se was bietjie anders, want daar was nie nog 'n ander kant gewees nie. Daar was nie 'n mensekant nie. God het net gesê, ek sal nooit weer die aarde met 'n vloed toemaak nie. Aan Abraham het God gesê, ek sal vir jou 'n ryk nageslag gee, maar jy moet al die mans in jou familie besny en jy moet aan my getrou wees. God het met Moses by Berg Sinaï, nadat hy die volk uit Egypte getrek het, dan bring hy hulle daar by Berg Sinaï en sê vir hulle, ek gaan vir julle God wees en julle gaan my volk wees, ek het julle gered. Hierso is my wet wat ek vir julle gee en julle moet dit gehoorsaam wees. As julle dit nie gehoorsaam nie, is daar sekere gevolge. So omtrent elke keer as God 'n verbond sluit met enige een van hierdie, was daar altyd hierdie klousule by. Dis soos 'n refrein.
Ek sal vir jou God wees en jy sal vir my 'n volk wees. Ek gaan myself vir jou gee, jy moet jouself vir my gee. Nee, dis verbondstaal, kan ons sê. In die idee met hierdie verbond, weet, as jy kyk na die verbond met bijvoorbeeld Abraham, is dat wanneer daar gehoorsaamheid is en wanneer God sy kant bring, is daar seën vir al die nasies. Nee, daar is 'n seën wat daarin lê. So die idee is dan dat albei partye tog hierdie belofte, hierdie testament, hierdie deal sal hou. Elkeen gee homself vir die ander een. So in 'n verbond is daar, en ek gaan dit nou vir jou verduidelik, is daar wet en liefde betrokke. Daar is opdragte en beloftes daarby. So dit is wat 'n verbond is. Nou sê ons teks, daar kom 'n tyd dat die Here met Israel 'n nuwe verbond, met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nee, dit beteken, as daar een nieuwe verbond is, veronderstel dat daar een ou verbond is, en daar was, want God sê, ek sal met Israel een verbond sluit, en hy het by Berg Sinai, en hy sê, onthou julle, ek het julle uit Egypte uitgebring, en nou sluit hy verbond met hulle, so dat die volk aan hom gehoorzaam sal wees, en hom alleen sal dien, en nie afgode sal dien nie, en ons het volgende die wet gehoor, nee, dit is wat hy vir hulle gegee het, en nog baie meer. Maar, daar was een probleem met die ou verbond. Sonde. Dit het nie gewerk nie. Dit het eenvoudig net nie gewerk nie. Nie omdat die verbond een slegte idee van God se kant af was nie, maar net omdat die volk net nie hulle kant gebring het met die beloftes nie. Die verbond was net gemaak gewees. Nee, Moses is op die berg. Die verbond het skaars in werking getree, toe die volk al reeds 'n goue kalf gemaak en 'n ander god aanbid. En al klaar het hulle dit nie gehou nie. Here sê in vers 32, hulle het daardie verbond verbreek. Nee, hulle was nie toegewyd aan my nie. Hulle was, die Engelse vertaling, of sê, ek was soos 'n man vir hulle. So ons kry hier so hierdie taal, as die Here sê, ek was soos 'n man vir hulle, hierdie beeld van God wat met Israel in 'n huwelik is. En dis presies hoekom jy wat getroud is, het ook 'n huweliksverbond gemaak. Nee, waar wedersydse regte en pligte neergelê word, daar's wette, maar daar's ook liefde. Die feit dat jy die wette gehoorsaam van ek sal getrou wees aan jou, sê tog dat jy lief is vir daai persoon. En die feit dat jy lief is vir daai persoon, sê ek sal getrou wees aan jou, nee, so die goed loop hand aan hand. Maar hierso kry ons hierdie beeld wat God sê, kyk, ek was soos 'n man vir julle. Nee, ek was getroud aan julle en die Ou Testament is vol van hierdie beelde. Ek het myself vir julle gegee, maar wat het julle gedoen? Julle het gaan hoereer. Julle het julleself in ander volke en in ander afgode se hande gaan sit. Nee, julle het my verneek. Julle het my verkil. Julle het nie die wedersydse regte en pligte nagekom. Julle was verbondsbrekers gewees. En omdat God regverdig is, weet as daar nou tussen hierdie twee partye waar hierdie regte en pligte neergelê word, as een groep dan nou dit nie nakom het, en God kom altyd sy beloftes na, dan is daar straf. Daar is ongehoorsaamheid, daar is onheiligheid, en God is heilig, so dit moet gestraf word. So die ou verbond het nie gewerk nie. Die ou verbond het God by Sinai gemaak het, hy het vir hulle die wet gegee, en dis die ding nie, hoekom ons sê wet, binnen verbond gaan wet en liefde altyd saam. God het vir hulle die wet gegee, maar hy het geweet hulle gaan dit nie maak. Hy het geweet hulle is mense, en daarom het hy vir hulle ook die tabernakel gegee. Wat was die tabernakel? Dat was 'n altaar in die tabernakel. Wat het die volk gedoen met die altaar? Hulle het geoffer elke keer as daar sondes was. So dat die offer die straf dra vir die sonde, en dat die mens dit nie hoef te doen nie, maar dit was nooit goed genoeg nie, want hulle moes dit elke keer gedoen het. Julle kan sien waarop steek hierdie preek af. Weet so hy die wette gegee, maar ook die liefde. Daar was 'n iets wat in jou plek kon doodgaan vir die straf, dat jy nie jou kant van hierdie belofte bring nie. Maar nou is dit ook so dat, weet, die ou verbond was 'n van buite na binne benadering. Hierdie volk het dit nooit op hulle harte geskryf nie.
Hulle het dit nooit geïnternaliseer nie, is die woord, want dit was op kleitablette geskryf. Ons moet dit net daar gehoorsaam, maar dit het niks in hulle harte verander nie. Weet, hulle sal, dis hoekom hulle somme baie keer afgode aanbid het en nog steeds offers gebring het. Weet, hulle het so al die gode aanbid, almal gelukkig gehou. Want God het gesê, ons moet toch net hierdie goed nie doen nie, dan is ons reg. So dit was een buiten na binnen benadering, nooit was dit een hartsaak nie, en so het die volk aangekarring en was hulle keer op keer ontrouw aan God, maar dan sien ons Godse liefde, nee, hy kom terug, hy tel weer op. Maar hier so aan Jeremia sê die Here, maar ek gaan een nieuwe verbond oprig, en ek gaan hierdie verbond in jou hart skryf, ek gaan dit in jou gedagtes vastlê, ek gaan vir jou een nieuwe rede gee om aan my gehoorsaam te wees, want julle kan dit nie reg kry sonder dit nie. As julle dit nie al buiten hou, kan jy dit nie reg nie, dit het ons gesien. Ek gaan julle harte verander, sodat jy aan my getrou wil wees. Het gaan nie op kliptafels weer nie, wees nie, het gaan nie iets externs wees nie, dit gaan een binnen na buiten benadering wees. As jou hart reg is, loop het uit ook op hoe jy my aanbid en dien, en hoe jy vir my lief is. So daar kom een binnen na buiten benadering. So ook die nieuwe verbond het wet. Het een eis, het een gehoorzaamheid, nee, nie wat is die mens sê dit, jy moet die Here God lief met jou hele hart, siel, verstand en met al jou krachte, en jou mens, en jou naaste soos jouself, nee, daar is een verplichting, daar is een opdrag, en daar is ons kant wat antwoord. So jy kry, in hierdie gedeelte kry jy die wet, ek sal my woord, of my wet, sê ander woord, op hulle hart skryf en dit in hulle gedagtes vastlê. Maar jy kry ook die liefde. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie, sê vers 34. So jy het weer al twee hierdie dinge, wet en liefde, in die ou verbond, omdat het iets externs was, sê die volk het nie nagekom nie, daar was nie wederzijdse gehoorsaam en liefde nie. Maar nou gaan al wees. En hoe? Hoe gaan daar nou hierdie versoening wees tussen wet en liefde, so dat die Here sê, jy gaan my op een nieuwe manier kan gehoorsaam wees, dat het in jou hart en jou gedagtes lê. Gemeente, jare later, omtrent 600 jaar, het God mens geword. 2 Korintiërs 3 skryf Paulus, hy is die bedienaar van een nieuwe verbond, Jesus Christus, en as jy glo, word het nie op steentablette geskryf nie, maar word het deur die Heilige Gees op ons harte geskryf. Dit is deur aan Jesus Christus te glo dat jy hierdie nuwe verbond wat het gebeur. Dit is waar versoening van liefde in jou hart gebeur, sodat jy dit in staat stel om getrou en lief te wees vir God. Hoe kan jy dit reg dat hierdie twee dinge, wet en liefde, met mekaar versoen? En weet julle, daar is een stukkie wat ons gelees het, wat tussen hierdie twee lê. En dit is, ek sal julle God wees, en hulle sal my volk wees. As jy vir iemand sê, denk bietjie aan jou eie huwelik, of verhouding waarin jy staan, as jy vir iemand sê, ek is joune, ek gee myself vir jou, dan gee jy mos jouself vir daardie persoon. Dit is 'n geweldige sterding om te sê. Dit beteken, ek plaas jou belange eerste, ek verloor myself, ek verloor my onafhanklikheid. As daar staan, en ons sal sy volk wees, beteken dit, God gee homself vir jou, en dit beteken, jy gee jouself vir God. Weet maar mense, ek en jy kan ons onafhanklikheid verloor, ja, ons kan onsself gee, maar hoe het God dit gedoen? En hy het, met die eerste nagmaal, aan die boe vertrek, net voordat hy gevangen geneem is, sê hy hierdie woorde, toe hy die nagmaal ingestel het, met die beker na die maaltijd, het hy net so gemaak en gesê, hierdie beker, is die nieuwe verbond, beseel deur my bloed, wat vir julle vergiet word. Dis asof Jesus hier so sê, disciples, onthou julle Jeremia 31, want dis die enigste plek in die Ou Testament waar gepraat word van die nieuwe verbond. Onthou julle Jeremia 31, die nieuwe verbond wat kom, het gaan baie meer bindend wees, toch gaan meer liefde wees, dit gaan vanavond waar word, wanneer ek doodgaan. Wat sê God gemeente? Wat sê God die vir my en vir jou? Hy het mens geword. Hy het homself aan ons gegee.
Nee. My bloed, my lewe bring versoening tussen wet en liefde. My bloed maak het moontlik om die wet te gehoorsaam en aan my gehoorsaam te wees. Je weet, Jesus Christus was die enigste een wat gekwalificeerd het om dit te kon doen. Hy was 100% God, 100% mens. Ons het dit laas week vir mekaar gesê. Hy was 100% gehoorsaam. Nie soos ek en jy, toe ons nou die wet gelees het en gesê het, o, gats, ons sukkel nie. Hy was 100% gehoorsaam aan God. Nee, as mens was hy 100% gehoorsaam aan God, maar daar was nog altyd die straf op die sonde. En hy was die enigste een wat gekwalificeerd het om daai straf te dra, en dit het hy gedoen toe hy die dood, nee, want die sonde loop uit op die dood, en hy die dood vasgevat, doodgemaak, sodat die dood nie meer daar is vir die wat aan Jesus Christus glo nie. Net so, daar sien jy dit, nee, Jesus was gehoorsaam aan die wet, ons wet en ons liefde. Wet, jy moet my gehoorsaam wees, jy moet my dien, Jesus Christus het dit gedoen, want ons liefde, want ons straf op sonde, en ek en jy doen dit nog steeds, en Jesus was die perfekte een, ek sê dit weer, wat in my en jou plek kon sterf het, hy was ons offer gewees. So God het homself aan jou gegee, en hy het met sy bloed betaal daarvoor. Nou is daar versoening in ons harte, tussen wet en liefde. En dit maak dat jy in 'n nuwe lewe met Christus kan lewe. Dit maak dat daar plek is vir die Heilige Gees, want God het jou heilig gemaak, en God is Gees, en God kan in ons woon. En dit kan jou lewe aanpas, om op 'n nuwe manier die Here te dien. Galasiërs 3 vers 13 en 14. Ja, sê dit so mooi, ek het vanoggend raak gelees. Hierdie ding dat Christus die vloek gedraai wat ek en jy moes dra. Kyk wat sê dit. Paulus verwoord dit pragtig. Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring. Deur in ons plek 'n vervloekte te word. Daar staan namelijk geskrywe, vervloek is elkeen wat aan die hout opgehang is. Daardeur kan ook hulle wat nie Jode is nie, deur Christus Jesus deel kry aan die seën wat God aan Abraham toegesê het. So het ons dan deur die geloof die Gees ontvang wat God beloof het. En dit is hoe God dit in ons hart skryf. Dit is hoe God dit in ons gedagtes vasvang, want nou sê hy julle gedagtes moet nie voort en die Heilige Gees, nee, dit is die een wat het moontlik maak dat die toewyding wat ons gesukkel het mee, ewe skielik oorgaan in, ek kan dit doen, ek kan gehoorsaam wees, en dit, ons kan dit doen vir ewig en vir altyd, totdat Jesus Christus terugkom. Ek vat saam. Jou verbond het wet en liefde gehad, nee, dit was die altaar. Jesus was beide. Hy was gehoorsaam en hy was die offer. So wanneer jy na die kruis kyk, dan smel dit jou hart en het versoen hierdie twee dinge met mekaar, dat jy dit ook kan gehoorsaam, dat jy die Here kan lief hê, dat jy al hierdie dinge wat ons aanbid, wat nie God is nie, kan van kant maak, want God het die houvas wat die sonde oor ons het, die feit dat ons heeltyd daai kant toe neig, nee, het hy doodgemaak. So nou kan ons aan God gehoorsaam wees. Jy is iemand wat gered is. God het homself vir jou gegee. Op dieselfde manier as wat God eers die volk uitgeleid uit Egypte uit en gesê het, nou moet julle hierdie goeders gehoorsaam, want kyk wat het ek vir julle gedoen. Op dieselfde manier sê God, kyk wat het ek vir jou gedoen. Aan die kruis. Gehoorsaam my. Dien my. Rig jou lewe in, nee. Ek het vir jou my gees gegee. Ek sal vir jou God wees. Jy sal my kind wees. En dis 'n ewige verbond totdat Jesus Christus terugkom, wat ons saam met hom gaan regeer. So, wat sê ons vir mekaar? Omhels hom. Sien jy die verloop? Omhels hom. Wees lief vir die Here, vir dit wat hy gedoen het, vir jou. En nou kan jy, as jy nagmaal gebruik nou, sê maar, ek word ook hierdeur weer opgeroep tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Om my lewe te ondersoek en te sê, ek sukkel, maar Christus is my ingetree. En daarom kan ek hierdie week, dit wat nie tot eer van die Here is nie, kan ek 'n streep deurtrek. Gemeente, 'n laaste ding wat ek vir u wil, wat ons met u wil deel vanoggend. Weet gewoonlik, as ons by hierdie gedeelte in die preek kom, dan staan daar prakties. Aanbevelings, nadenke, nee, julle ken die ritme wat ons volg hierso. Volgend is daar nie so iets nie. En dis nie hoor dat ons nie tyd gehad het om dit uit te dink. Maar wat is daar nog om te doen? God het klaar alles gedoen. Jy moet dit omhels en daarin glo. God het weer alles gedoen, nee.
Hy het die nuwe verbond ingestel. Hy het gesê, ek sal my wet in hulle harte skryf. Ek sal hulle God wees. Ek sal hulle sondes genees en nie meer dink aan dit wat hulle verkeerd doen nie. Alles het God gedoen. Ons kan niks doen behalwe om dit in geloof aan te gryp nie. En dit is hoekom Thomas Boston, 'n verbondsteoloog, skryf dit. What remains for sinners? That they may be personally and savingly in covenant with God is not as parties, contractors and undertakers to make a covenant with him for life and salvation, but only to take hold of God's covenant already made from eternity between the Father and Christ, the second Adam, and revealed and offered to us in the gospel. Kom ons doen dit nou prakties, as ons nou die nagmaal gaan bedien. Omhels ons vir Christus en ons vat net wat dit wat na ons kant toe gebring word, deur die Gees wat ons beïnvloed, omarm ons dit. En ons doen dit prakties met die nagmaal wat Jesus Christus ook ingestel het. En hierso wil ons dalk net dit by sê. Vir 'n oomblik wil ons net dit sê dat as dit nie jou gesindheid is nie. As jy hierso sit en jy glo nie regtig dat Jesus Christus opgestaan het uit die dood nie. En jy glo nie regtig dat jy in 'n nuwe lewe met hom is nie, en dat jy hom wil omhels en jou lewe wil verander nie. En as jy bly volhard in sonde, dan moet jy eerder nie vanoggend nagmaal gebruik nie. Nagmaal is vir mense wat besef wie hulle is in Jesus Christus. Sodat daai nagmaal wanneer ons dit gebruik, dit is 'n herinneringsteken dat ons in 'n nuwe lewe met hom staan. En as jy nie in 'n lewe met hom staan nie, dan moet ons dit eerder nie gebruik nie. Met kom ons gaan beleef dit nou prakties as ons die nagmaal gaan beleef ook, nee, en hoe jy dit vir daarin kan vat. En wanneer ons so aan hom dink, dan word hierdie tekens van brood en wyn telkens weer 'n versekering dat hy hom in ons plek oorgegee het en dat hy ons so seker met sy liggaam en bloed voed as wat ons die brood en wyn eet en drink. So wil die lewende Christus deur sy Gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. En elke maal as ons nagmaal vier, verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien aan die bruilofsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet tot 'n volkomme versoening van al ons sondes en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewendmakende gees verwerf wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde Gees bind ons ook as lede van een liggaam in ware liefde saam. En hoor hierso, omdat ons almal aan die een brood deel het, is ons almal een liggaam. Daarom moet ons almal wat deur die geloof in Christus ingelyf is, hierdie eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy Gees ons daartoe help. Gemeente, ons gaan nou 'n lied sing wat gaan oor hierdie nagedagtenis en dit vertel 'n storie van wat gebeur het daardie aand en dit is lied 399. Ons gaan 5 verse sing terwyl ons so sit en ek wil vra dat as ons hier by die 4de vers kom dat die wat help met die nagmaal net vir ons die nette sal afval en al sal reg kry en dan gaan ons die nagmaal bedien en dit wat ons nou gesê het prakties beleef vanoggend. Kom ons sing lied 399 terwyl ons sit, 5 verse, dis die storie van wat gebeur het daardie aand. Thank you.
Gemeente, ons hartsverheffing volgende wil ek vir hierdie gedeelte lees en dan gaan ek hier oproep en hoe ons dit gaan maak is ons gaan vra dat die wat aan die tafels wil sit is welkom om eerste te kom, dat hulle kom aansit en daarna gaan ons die wyn en die brood uitdeel en dan gaan ons allemaal saam een nagmaal gebruik. Hou dan in gedagte wat julle vroeër was, van geboorte was julle heidene en julle is onbesnedenis genoem deur die wat julle self die besnedenis noem. Alles die besnedenis net mensewerk aan die lichaam. In die tijd was jylle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel, aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in hierdie wereld. Maar nou is jylle een met Christus Jesus. Jylle wat vroeger ver van God geleef het, het hem nabij gekom, deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee Jood en nie Jood ingemaak het, deur sy lichaam te gee, het die vijandskap afgebreek wat vroeger soos een muur skeiding gemaak het. Kyk hoe mooi som het op wat ons vanoggend gesê het. Die wet van Moses, met al sy gebooie en bepalings, het hy opgeef. En die vrede te maak, het hy in homself die twee Jood en die Jood tot een nieuwe mensheid verenig. Deur sy dood aan die kruis, het hy einde gemaak aan die vijandskap en die twee met God versoen en tot een lichaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was. Vrede ook vir julle wat nabij was. Deerom het ons allemaal, Jood en die Jood, deur die een gees vrye toegang tot die Vader. Julle is dis nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Julle is 'n gebou wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete, 'n gebou waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom sy die hele gebou saam en verrys dit tot die heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. Mense, as dit u hartsgesindheid is, kom asseblief en kom sit aan die tafel die wat wil en daarna gaan ons die wyn en die brood uitdeel. Kom ons vra dat die wat ons help vanoggend asseblief eers die wyn uitdeel en dan die brood en dan gaan ons nagmaal saam bedien.
het allemaal wijn en brood gekregen wat volgende nacht mocht gebruik. Niemand uitgelaat nie. Gemeente, verhef julle harte tot Jesus Christus ons voorspraak aan die rechterhand van die Hemelse Vader en wees verseker dat die Heilige Gees jy net so seker met Jesus' lichaam en bloed versterk af wat hy die tekens van brood en wijn tot sy gedagtenis ontvang. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van Christus. Neem, eet, gebruik daarvan en denk daaraan dat die lichaam van ons Here Jesus Christus verbreek is tot de volkome versoening van al ons sondes. Met die beker van danksegging, wat ons met danksegging sien, is die gemeenskap met die bloed van Jesus Christus. Neem, drink al daaruit en denk daaraan dat die bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot een volkome versoening van al ons sondes. Allemaal gekry so. Weet ek, kom ons gaan nou saam bid, en waarin ons ook vir die Here dankie sê, vir dit wat ons hier so gebeur het, en as gemeente, met hierdie gebed, gaan ons ook net die Here se naam groot maak, vir dit wat hy doen. Hemelse Vader, as ons so versterk is, deur hierdie teken van brood en wijn, en ons het vandag gehoor hoe ons in een nieuwe verhouding met U is. Dat U met ons een nieuwe verbond gesluit het en dat U dit in ons harte moontlik gemaakt het om aan U gehoorzaam te wees. Vader, bid ons dat ons ons leven so sal inrig by die werk, by die school, ons sport beoefen, stokperkies beoefen, ons hele leven, dat ons onszelf opnuut sal wy aan U. Here, U ken ons harte deur en deur. U weet alles wat in ons leven aan die gang is. U weet wat gedeeltes van ons leven nie onder U heerskappy is. Maar as ons volgend hierdie nagmaal gebruik het, en ons is weer herinner aan die nieuwe leven wat ons in Jesus Christus het, Vader, dan wil ons U naam prys daarvoor. Ons wil in ons leven, dat het nie net een lied is nie, maar dat ons hele leven die van lof is. Van bly wees in die Here. Van straal, want U is het, het na by ons gekom. Ons kan U omhels, ons kan in geloof hierdie ding omhels en net weet dat U vir ons lief is. Dankie vir U ryk beloftes, Vader. Dankie dat U dit vir ons wys op so 'n praktiese manier ook, dat ons dit kan eet en kan proe. En Here, ons sien uit na 'n dag wat U terugkom. En wat U praat van 'n feestmaal waarby ons gaan aansit en waar Jesus Christus self die gasheer gaan wees. Ons sien uit om almal om daai tafel te sit. En van die nuwe lewe wat U vir ons gee, wat ons nou al reeds het, maar wat ons dan volmaak sal hê om dit te kan beleef. Ons sien uit daarna en Vader, as ons hierdie brood eet vandag en hierdie wijn drink, dan verkondig ons dat U kom en ons glo dat U terugkom. U beloftes is waar en eg. En ons sien uit daarna. Hoor ons lofgebed volgend. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gaan vra dat ons wat hierso is terug gaan na die banke toe en dan gaan ons as deel van ons dankbaarheid gaan ons nou die liefdesgawes gee. Dit gaan vir die diakonale kas en onthou dit is die spesiale kollekte en dan gaan ons as lof
as lofreffingsgewryming 1-2 sing na die liefdesgawe vers 1, 2 en 3.
Vriend, ontvang die seën van die Here en as ons klaar is, dan sing ons die amen, maar laat het niet stop daar nie, laat het aangaan met jou leven, dat jou hele leven amen wees op dit wat jy vandag gehoor het. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jy elkeen wees en bly. Amen. Dit een paar reëlings wat ons vir jy wil deurgee en mense wat ons graag hier so wil verwelkom vanoggend. In die eerste plek, terwyl ons hierdie ouetjie reg kry, daar gaat hy, wil ek vir jy twee mense aan die voorstel volgende dat hier by ons gemeente, koos dit in die einde dan, ok, kom ek gaan eers aan die goede doen, dankie Andries dat jy my herinner daaraan. Kyk gauw hier so na, voor ons hulle gaan verwelkom. Die gemeentekamp is weer om die draai, dit is volgende jaar 17 tot 19 februari, dat is weer by Mountain Breeze, hier by Stellenbosch, die lijst is in die portaal, as jy uitgebreid deur daar achter, teen die aansteekbord is al lijste, jy kan as lief jou naam daarop gaan sit, vir kamp en huisies en al die tariewe is ook daarop, asjeblief, gaan sit die name daarop. Ons het verlede week gesê, in aansluiting by hierdie reeks sal het baie goed wees as jy hierdie boek kan kry, wat ook die lewe, wat ook so op die voetspore op een manier thematisch van Jesus Christus loop, en jy kan, by die mediatheek, kan jy net sê, jy wil graag een boek hê, of hoeveel boeken jy wil hê, en dan sal hulle dit bestel by die adminbureau, en dan sal hulle laat weet wanneer dit so is. Ons gaan hierdie sondag en volgende sondag kans gee daarvoor. So as jy hierdie boek nodig het, by die mediatheek, sit jou naam op, en hulle sal hulle bestel, en dit dan kan jy het afval, en dan kan jy die kontant vir hulle gee daarvoor. Dit is een boek vir die thema lig vir die wêreld, waarmee ons nou al reeds begin het. Dan, volgende sondag aand, is die kerksangdiens, 27 november, om 6:30 hier in ons kerkgebou. Dit is weer een groot geleentheid vir ons gemeente, waar ons die Here se naam groot maak, ook in die tyd wat kom met kersfeest. Ons het in die dag aan die Boland Seekamp, 8 tot 12 december, is ook om die draai, inskrywingsvorms is in die boodskapper. En dan wil ek net, vir herinner net weer aan, en dalk moet ons net weer speel volgende, Tobie kan ons net dit lang kry so. Net vir herinner, ons het nou gesê, ons is besig met die huisgeloof, ons het julle thema deurgegaan, en ons wil vir net weer sê volgende saam, wat is huisgeloof? Want dit is die ding wat ons sê, maar die focus moet skuif van waar die kerk mense van die Here leer, na ouers weer, wat die eerste verantwoordelikheid opvat. Nou, ons het ons self voorgeneem om gereeld hierdie videokie vir u te speel, so dat u kan sien wat ons bedoel met wat huisgeloof is, en volgende jaar gaan ons dit ten volle doen, en uitrol hier so van januari, februari af, sal ons hier goed inlig. Maar wat is huisgeloof? Kyk gerus hierna. Hoe kan een gemeente wat hy met sy jeug doen so inrig, dat die jongmense seker is van wie hulle is, en hoe om te leef as 'n Christen? Vir baie jare het ons geglo dat dit primêr die kerkse plig is om ons kinders van God te leer. As ons na kerke se verskillende jeugbedienings kyk, sal ons sien dat die programme vir die jeug rondom die kerk draai en hierdie idee versterk. Die onlangse navorsing wat in die kerk gedoen is, het weer eens bevestig dat ouers die grootste invloed op hulle kinders se geloof het. Hierdie navorsing het ons laat besef dat ons in ons gemeentes 'n kopskuif moet maak ten opsigte van hoe ons jeugbediening benader. Ons sal moet wegbeweeg van alles rondom die kerk doen, na 'n jeugbediening wat ook die huise rol erken en uitbrei. In die verlede het ons geglo jy bring jou kind kerk toe en daar vind geloofsvorming eintlik plaas. Vandag besef ons dat die vorming van geloof in die eerste plek by die huis plaasvind en dat die kerk die huis daarin behoort te ondersteun op 'n praktiese manier. Kerk en huis vorm 'n span wat saamwerk om kinders se geloof te vorm. Hierdie manier van dink vereis nie dat gemeentes alles moet verander nie.
maar dat as die gemeente 'n klein verandering in rigting aanbring, dit 'n totaal ander resultaat lewer. Die skuifpels dat jy ouers bemagtig vir kinders se geloofsvorming om na al die aktiwiteite van die gemeente deur 'n huisgeloofbril te kyk. Ons kan die kategese op so 'n manier struktureer dat ouers ook met hulle kinders tuis daaroor kan praat. Gemeentes kan ook geleenthede skep waar mense van verskillende ouderdomme saam aanbid, gesels en dien. Vir die huisgeloof betref, dan gemeente net nog twee goedjies. Daar's 'n groep gelowiges hier wat aangedui het dat hulle baie graag wil gesels oor 'n moontlike uitreik na Malawi toe. Ons gaan vanaand na kerk daaroor gesels. Almal wat daaraan wil betrokke wees, kom gesels vanaand saam na kerk. Ons sal sommer hierso by mekaar kom om daar te gesels. Ons herinner aan die gemeenteete nou-nou. Wat plaasvind, ons vra net dat die kerkraad soos afrede sal help met die opruim van die stoele en tafelsdek. En dan nou wil ek vir u verwelkom. Twee mense. Eerste plek vir Arnay Stander. Hy sit hier links voor. Arnay, baie welkom hier by ons. Staan sommer op dat mense kan sien hoe jy lyk. Daar kan hulle ook sien, maar hierso sit hy. Hy werk by Babylon Storing op die oomblik. Hy sê microbioloog. Entomoloog. Entomoloog. Maar as iets met diertjies, nee, dis wat hy doen. En hy werk daar sommer by Babylon Storing. Dis ook die broer van Roan en Annemarie Stander wat hierso sit. Hulle lyk sommer baie dieselfde. Arna, jy sal lank hierso by ons en ons het net gesukkel om tyd te kry, maar baie welkom. En mag jy sommer gou inskakel. Ons weet jy het al reeds. Dan Eunice Stols. Sy sit sommer hier reg voor. Eunice, wil jy vir ons net ook opstaan hier asseblief? Daar is Eunice. Julle sal onthou Tannie Hybe Stols was in ons gemeente. Dis Tannie Hybe se kleindogter. En sy is ook al 'n rukkie hierso. Sy is, jy kan lees in die boodskapper, 'n model onder andere. En akteur en so. En baie welkom. Sy is ook 'n ou pikke. So ons verstaan mekaar se hart. Se hart klop. Lekker inskakel. Gemeente, kom ons hê 'n wonderlike dag verder.